Nog 'n bakkie grappie. Ou Gatiep en Gamat sit in die bar besig om 'n dop te drink. En ou Gamat sê vir Gatiep: "Hey my bro, hoe gaan dit met jou?" Gatiep kyk hom so, hy sê: "Gamat, jy sal nie glo nie, my bro, maar 'n mens kan ook nou nie eens meer 'n donderse dokter trust nie." Gamat sê vir hom: "Nou, hoekom sit jy so, my bro?" Gatiep sê: "Nee, gister toe gaan ek ons dokter toe vir my prostaat en die dokter sê ek moet daar agter daai gordyntjie gaan my broeke aftrek en ek moet net daar by die tafel staan en buk, hy gaan nou daar wees. My bro, ek het dit toe gaan doen, ek staan toe daar so. En ek hoor hy kom daar aan die kant, daar agter die gordyntjie. En hy sê vir my ek moet net so 'n bietjie vorentoe buk. My bro, toe voel ek net ewe skielik hy druk so kort, dik fucking vinger in my se poepel. Maar ek kry net so gevoel en ek voel hy wikkel hom maar binne. My bro, ek kry nou eers gedagtes. Ek kyk so rond gister, maar ek sien maar hoe die fuck. Al twee die man se hande is dan op my skouers.